Die Landbouweekliks span kuier by 2018 se NCT Boomboer van die jaar, John Mackenzie, naby Harding in KwaZulu-Natal. Malvern Farms word bestempel as 'n uitstekende voorbeeld van 'n gediversifiseerde bosbouonderneming. En gesonde verhoudings met die plaaslike gemeenskap sorg vir werklike bemagtiging. Kom vat die pad saam met Landbouweekliks. In samewerking met Afgri Landboudienste, jou vennoot in landboubesigheid.